Welkom bij Podletiek. Ek is Ernst van Sail en saam met my atelier is Daniel Eloff, Herman Pretorius en Paul Maritz in 'n vandagse episode Bewyse, Beweringe en Taalbeserings. Nou ja, en soos ons politiek luisteraars weet, word hierdie episode met trots geborg deur Quaint Metal Energy vir 'n vinnige, betroubare en skoon brandstof. Skakel gerus vir Freddy Hannibal by 060-966-9194 en ons is natuurlik baie dankbaar vir politiek se wonderlike borgskappe wat sorg dat ons elke week saam met julle kan ontnonsens. Nou ja, kom ons skop daai ontnonsens af en ons spring weg met ons eerste onderwerp vir vandag. En dit is natuurlik die beweringe, ten minste, en die, ek sou sê, die tekort aan bewyse oor Andre de Ruyter by Eskom en dat hy blykbaar rassisties is. Ek dink op die ouende is dit eintlik maar net, hy is nie besig om voort te gaan met Eskom se, kom ons sê, besigheidsbenadering wat hulle die laaste dekade gevolg het nie. Kyk, die probleem vir arme Andre de Ruyter is dat hy is in 'n moeilike situasie, want ek ons het nou soort van om die afgelope tyd in die media gesien en mense wil 'n bietjie wonder wat die beweegrede is daar agter was en ek dink vandag se gesprek kan dalk 'n bietjie daarna kyk, maar die kort en lang van hierdie storie is dat daar is aantuigings deur 'n voormalige, ek kan nie onthou wat die Solipert se posisie was. En as ek bedoel die Solipert, is dit nie na jou nie, Paulus. Hy was toevallig by procurement. Yes. En hierdie perd het aantuigings gemaak dat Andre de Ruyter, daar's 'n hele rits aantuigings sien om gemaak, maar die ras vraag en waar die Eskom raad gaan nou 'n onafhanklike ondersoek instel, is om bewyse te vind oor of Andre de Ruyter doelwis swart verskaffers vir Eskom geteken het vir die beëindiging van kontrakte ten gunste van wit verskaffers. Nou, die fascinerende ding hier is, ek wil net gou die Eskom se stelling hier voor my kry, want hulle het 'n baie, baie vreemde aanmerking gemaak, wat ek dink op 'n vreemde manier nogal skokkend is, en wat tot die hartjie sny van hoekom ek dink swart ekonomiese magtiging is so beledigend vir swart mense. Hoor hierdie paragraaf. The board, dis nou die Eskom board, the board unanimously and unequivocally stands against racism and sexism and for transformation and employment equity. Simultaneously, however, the board has instructed the executive to promote a high performance culture to enable the critically important turnaround at Eskom to be delivered as soon as possible. Nou, die interessante ding van die gebruik van die woord however, is jy stel twee goeders teenoor mekaar. So aan die een kant is die Eskom raad besig om te sê, ons is teen rasisme, maar ons is vir effektiewe funksionering. So die probleem hier is, dit lyk asof die Eskom raad hierso sê, dat of swart ekonomiese magtiging is duidelik 'n absolute jy weet grap en dit ontbloot hierso die feit dat hulle was hierdie regtig perverse denke daar agter, want essensieel wat hulle hierso sê is ons is teen rasisme, maar ons is vir effektiewe dienslewering. En as jy daai twee teen mekaar gaan stel, dan is jy basies besig om te sê swart mense kan nie verantwoordelik wees vir effektiewe bestuur van hierdie entiteite of hierdie hulpbron nie. Wat gek is, wat net absoluut bizar is, maar dit wys net die perversie van rasgebaseerde beleid en hoe dit hier nou die kwessie aan die gang is. So om hierdie hele ding af te sluit, Eskom se hoof Andre de Ruyter word is nou aan die ontvangkant van hierdie aantuigings. Kerels, dink julle hy gaan dit oorleef? Want ek moet sê, ek dink hierso is 'n interessante politieke spel hier agter. Hy het hy's Ramaphosa aanstelling, hy's dalk verteenwoordigend van Ramaphosa se kamp en ek dink dit sal baie onwys wees om de Ruyter se posisie en die aanslag daarop los te maak van die kwessie van die openbare beskermer en haar posisie, Jacob Zuma voor die Zondo-kommissie, die klagtes teen hom. Ek dink hierdie is baie duidelike indikasies van faksionele ANC 'n verhandigheid wat oorspoel en dat die kwessie van Andre de Ruyter word as het ware 'n proxy vir wat aangaan in die ANC. Paulus, jy typ jou kop, jy skud jou kop, ek is nie seker of jy saamstem of verskil nie.
Ja, ik denk dat het een vars perspectief. Dank je, Herman. Dit laat mensen rechtig nog eens denken. Je weet, is de writer, je weet, gaan in die spervier komen van een factiestrijd, misschien tussen Magashule en Ramaphosa. Dit is een interessante vraag. Ik denk wel dat er een klomp andere goeders is. Ik denk bijvoorbeeld dat we slim van die Eskom-raad om zelf te zijn, maar we gaan een onderzoek instellen. Want zo doen die het hier al een beetje meer beheer oor die onderzoek. Dis die ding. Maar ik denk dat het een paar goeders moet vragen. Daar in Zuid-Afrika, wanneer prestatie niet noodwendig optimaal is, nie, dan is het oké, wanneer dit onder die boeg van transformatie gegooid wordt. Want je kan makkelijk in Zuid-Afrika sê, ja, ons sikkel, maar ons gaan deur transformatie. En dit het amper, jy sê proxy, maar dit het een rede geword vir, jy kan amper sê, oké, maar ons gaan deur een oorgang en zo. So ek denk die probleem van André de Ruyter is, toe hy aangestel is, toe besef allemaal, luister, ons het een groot parastatale organisatie, en jy weet, die staat een groot aandeel daar so, jy weet, 10-10 en besluit die staat in elk geval self, wie is die hoofuitvoerende beambte, en deur een wit ou Afrikaanse ou aan te stel, word al bepaalde dinge gesê, daar word gesê, ons verwacht net een ding van jou, en dit is, jy weet, tenminste in termen van hoe hy lyk, ja, daar was verwachting van om transformatievlakke op te hou tot bepunt, maar daar word was duidelijk gesê, prestatie is wat jy moet doen, en nou is my vraag, het André de Ruyter werkelijk so goed presteer? As ek reg is hy einde 2018 aangesteld, kan ook einde 2019 gewees het, en ek onthoud was na die einde van die jaar toe, ons het nog een grapje daarover gemaakt op politiek oor die titel, iets van die wit ruiter op die paard, ek kan nie precies nie, maar goed, die easy point, as ek het vinnig kan saamvat, dan is natuurlijk wonderlijke lekker stories om vandaag oor te praat, maar die punt vir my is dit, ek denk de ruiterse prestatie is nie noodwendig voldoende, dat hy op die stadium kan sê, luister, hy los my uit, ek gaan aanstel wie ek wil aanstel, want ek moet Eskom red nie, en ek weet, hy doen een klomp goed, hy het een klomp bates verkoop, en miskien lyk hulle liquiditeit hulle bietjie beter, maar die punt is, beerdkracht is nou meer as ooit, of op diezelfde vlak as wat het van tevore was. En verder is dit, denk ek, ons het geweet hierdie kom. Ek denk toe André de Ruyter die pos gevat het, het hy geweet die oomblik wat Ramaphosa sy posisie in gedrang kom, gaan afvra van hom gevra word, en hy het geweet die oomblik wat hy gaan begin diensverskaffers kies, op grond van suiwer meriete, sonder om iets anders in acht te neem. En daardoor sê ek nie, dat weet, ras iets te doen het met meriete nie. Ek denk ons is verby daai punt as 'n mensdom. Maar die punt is die oomblik wat hy gesê, hy gaan net na meriete kyk en na niks anders nie. Moes hy geweet dat hierdie goed gaan kom. So wat die Ruyter debat vir my betref, denk ek nie enig iemand is te verbaas nie, en dit kan wees dat het druk van een ander partij of mag wees. As ek vinnig een ding daar mag invul, net, ek denk de Ruyter het nie een baie stabiele uitstekende suksesrekord nie, maar wat ek wel kan sê, en ek denk meeste mense sou dit agtergekom het, is die beplanning en die presiesheid, die tydelikheid, of die, jy weet, die tydsbeplanning van beurskrag, is beter as wat het in die verlede was. Nou, as dit jou sukses is, dat minstens gaan die ligte af, wanneer die hele selle gaan afgaan, verstaan, dan is die onderkant van die vaat naby. Maar ek dink, daar is, ek dink om hom, ek dink mens hoef nie om hom mislukking te noem nie, ek dink daar is vordering, maar die Eskom is so diep in een gat, dat jy kort regtig fundamentele omswaai. Sorry, Daniel. Ek stem saam met jou, Herman, met jou aanvanklike opmerkings, dat hier is nou maar net eindelijk een funksionele strijd wat uitspeel binnen Eskom. Ek denk ons moet het sien vir wat het is. Dis iemand wat ongelukkig is dat hy nou tenders verloor het, want de Ruyter wil nie aangaan met die tenders wat voorheen aan hom toegeken is nie, en die makkelijkste oplossing is om net te sê, dis racisme. Dis die selfde wat ons sien, wanneer jou skoonouers uiteindelik besluit, hulle gaan nie meer veel geld gee nie, en dan gaan jy op Oprah's program, en dan sê net, dis racisme. En ons sal dit ook bietjie later bespreek. Ek het daar vertrouwelijk vir jou vertel, Daniel. Maar die punt is, ek dis maar net, die punt is, om iemand aan te kla van racisme in Suid-Afrika is so afgewater, dit is so goedkoop geword, en dit het sy waarde eintlik maar verloor, en dis die probleem wanneer jy dit so goedkoop maak, is wanneer ons nou wel met gevalle gaan sit, waar racisme werkelijk gebeur, waar discriminatie werkelijk gebeur, gaan mense jou nie begin glo nie, want hulle is, soos in Engels sal sê, desensitized vir die aantuigings. Wolf is al hoeveel keer gegil? Precies. Nou, nee, my laaste 2 cent, kyk, ek denk ons het hierdie onderwerp lekker al deurgedraf, maar wil ek net noem dat, ons moet ook besef, de Ruyter kort nie regtig hierdie werk nie. Nee, ek wil, hy was die hoof van Nampak vir jare gewees, hy was by Sasol vir jare gewees, hy was al by buitenlandse maatskappye vir dekades. Hy kort regtig nie die rol as hoofuitvoerende beampte van Eskom nie. As hy, ek dink, bietjie druk gaan ontvang, en as hy voel, hy word nie behoorlik ondersteun deur president Ramaphosa, wat vir hom gevra het om hierdie te kom doen nie, dan gaan hy net eenvoudig loop.
En ek dink dis dalk wat hier mag gebeur. Hy gaan net sê, wel weet jy wat, ek is nie lus vir hierdie nie, en ek tap uit. Maar dis my gevoel oor die hele situasie. Ek dink dis juist hoekom die Eskom raad self besluit het, hulle gaan het intern probeer hanteer, is om hom so bietjie te beskerm. Ja, maar ek stem 100% saam met iets wat Paul daar gesê het, en ek dink dis iets wat ons miskien bietjie uit die oogheid verloor, maar ons het dit bespreek toe ons die eerste episode gehad het op die Ryter, en dis dat hy nie regtig 'n skitterende rekord gehad het toe hy by Eskom aangekom het. Hy nou 'n goeie voorbeeld van dit sal wees in die Premier Liga sokker, sal gewoonlik 'n sekere handjie vol africhters wat aangestel word as 'n span onder aan die tafel is, wat 'n rekord het van spanne red wat in die moeilikheid is. Nou, ek sou verwag het, dat as iemand hier aangestel word by Eskom, dat het iemand is met so 'n rekord, en dan, as ons nou in die situasie gesit het waar ons vandag is, sal ek bietjie anders oor het gevoel het, maar het is nie asof die situasie tans by Eskom regtig nie onverwags is of 'n skok is nie, want het is nie asof hulle iemand ingebring het met 'n rekord van staatsbesighede omdraai nie. So, en ek bedoel, 'n goeie voorbeeld is daar die feit dat daar vanaand weer beeldkrag 10:00 is by waar ek bly. So, miskien net 'n ding om in gedagte te hou in terme van dat Eskom nie regtig veel verbeter het nie. Ek dink Cyril Ramaphosa se nalatenskap gaan een wees van 'n president wat gekyk het hoe sy land se ligte afbly, al het hy beloof dat hy het sal regmaak. So, miskien op die einde van die dag, en jy kan dit nou nie regtig bewys nie, maar dalk was die Ryter man net 'n simboliese aanstelling om half meer die simboliek uit iets te tap, eerder as om iemand aan te stel wat regtig die maatskappy gaan regryk. Maar gepraat van beweringe, Een kort ding wat ek net hier wil byvoeg, is ernstig dat jy sê iets baie waar, is dat as mens regtig in die besigheid was van 'n turnaround artist aan boord kry, dan was André de Ruyter nie daai knaak nie. En dit sê vir mens baie, want mense weet dat Eskom is in so 'n toestand, dat iemand as die enigste turnaround, as het ware, vir Eskom sal drastiese ontbondeling wees, en dit sal ongemaklik ideologies wees vir die ANC. So dit is die probleem, hoekom jy iemand kry wat soort van ietsie van alles is, so 'n typiese konsensuskandidaat, wat die kenmerke is van Ramaphosa se aanstellings, is hierdie is nie iemand wat drasties genoeg dink nie. Dit is nie iemand wat bereid is om die harde fiksheidsoefeninge te doen wat jou onder aan die liga sokkerspan eintlik nodig het nie. Maar soort van, sorry, gepraat van onder aan die liga sokkerspanne, Prins Harry. Okay, wel, daar kry ek hospitaal. Smooth oorgang ooit. Jy kon gesê het, hulle speel ten minste sokker in Engeland, en Prins Harry is van Engeland, maar nie. So vir my is daar 'n paar goed, om net vinnig oor te praat. So, ons weet natuurlik dat 'n groot opname gister en eergister, afhangend waar in die wêreld jy is, deur die wêreld versprei, waar Prins Harry en, wel, hy is nou net Harry, en Meghan, met Oprah Winfrey gepraat het, en hulle het gepraat oor hoe verskriklik moeilik dit vir hulle was in die koningshuis, en hulle beweging ingeperk is en dies meer. Daar's 'n paar ernstige aantuigings gemaak en ernstige onthullings gemaak, so ek raak net vinnig daaraan. Ten eerste was daar natuurlik die groot opspraakwekkende storie wat nog sal bespreek word in die toekoms, en dit is dat daar vrae was voor die geboorte van Archie, oor wat sy kleur sy vel fisies sou wees. En dis natuurlik 'n groot ding, ek dink in die 21ste eeu weet ons hoe sensitief daai gesprek is. En dit het natuurlik bepaal binne in 'n monargie in 'n westerse land, het dit sekere bepaalde geskiedenis ook wat in ag geneem moet word, en ek dink nie mens moet onsensitief wees teenoor 'n klein babietjie nie. Miskien oor die hantering daarvan en oor, ja, dit is nie regtig waar ek wil praat vandag nie, ek gee regtig nie genoeg om oor die Britse koningshuis om 'n hele 10 minute segment daaroor te praat nie. Dit gaan vir my 'n bietjie oor iets anders, maar goed, so daai is 'n belangrike punt geweest. Verder is dit dat hulle eintlik 3 dae voor die tyd getrou het en dat daar inperkings op hulle bewegings was, en dan natuurlik het Harry goed gesê soos dat die Britse media aan die druk waaronder hulle sy ma gesit het, haar lewe gekos het, en hy wou nie dieselfde vir sy vrou sien nie. So daar's 'n paar van die hooftrekke wat ek opgetel het in my navorsing vir die segment. Ek het nie die onderhoud gekyk nie, en ek het nie plan om ooit in my lewe te kyk nie. So dan mense self vra, mag ek daaroor praat? Hier is wat ek oor wil praat. Ek wil praat oor die feit dat slagoffer wees 'n deugde geword het. Ons almal het die memes gesien op sosiale media, dat 2 multimiljonêers sit en praat met 'n miljardeur oor hoe verskriklik moeilik die lewe is. En dan wil ek jou sê, weet jy wat, ek stem saam. As iemand in jou man se familie 'n probleem het met jou velkleur en met die kleur van jou babietjie, dis nie iets wat hoort, sou ek sê, in 'n huwelik nie. Dis nie
ek dink nie, dit pas nie in by my eie christelike wereldbeskouwing nie, dit pas nie in by die gedachte dat een mens iemand sy karakter moet oordeel op grond van die inhoud daarvan en nie op grond van die kleur van hulle velle nie, as ek Martin Luther King mag aanhaal. So, met alle goed stem ek saam, en as dit is wat sy ervaar het, goed wonderlik. Maar, jy weet, en dan stem ek saam, dis slecht vir al gewees. So, dis, ek strijd nie met die feit dat het al geval moeilik kon gewees nie. Maar wat ek wil sê is dit, jy bly in een paleis. Jy bly in een paleis onder voorwaarde dat die hele wereld jou beskou as een of een icoon, as een of een symbool. Symbool vir, ek weet nie wat nie, westerse constitutionele liberalisme of monarchische constitutionele, wat ook al. Die punt is, jy is een symbool en jy is een teken. Jy is iets waarna miljoene Britte en miljarde mense oor die wereld opkyk. Jy het die beste troue gehad in die geskiedenis van die mensdom, juist as gevolg daarvan dat jy die druk aanvaar het en dat jy geweet het, jy gaan dit ervaar. Om dan te kom en te sê, ek is een groot slagoffer en inderdaad is jy is die grootste slagoffer, is my een bietjie skynheilig. So, P.S. Morgan het natuurlijk van die atelier, uit die atelier uitgestorm op ITV, sy ochendprogram die dag en na, want hy het gesê, dis verraad van die familie en hy kan nie geloop, en sy het seker goed gesê en dies meer. Ons weet, P.S. Morgan is een groot ondersteuner en aanhanger van die Britse koningshuis. So, dit is nie verbazend nie, en ek dink hy het emotioneel gereageer. Maar hy maak een goeie punt om te sê, onthou net gegou. Die voordele wat jy levenslang gehad het as Prins Harry, die voordele wat jy gehad het in termen van die skool waarna jy kon gaan sonder dat jy toetse hoef te geskryf het, wat elke liewe ander seentjie moes gedoen het. Die voordele wat jy het in termen van waar jy geplaas is vir jou militêre diens, die voordele wat jy gehad het om in die eerste plek met Amerikaanse aktrises na partytjies toe te kon gegaan het, is alles deel van die leefstijl. En nou eweskielik kom jy en sê, maar dit is vir my so verskriklik moeilik. Ek stem saam daar as uitdaging van, weet jy wat, John, jy moet nog nooit in jou lewe een begroting gebalanceer het nie. Jy moet nog nooit uitgekom het as die maand langer is wat jou salaris kort is nie. Dis dan eerlik waar om jouself een slagoffer te noem in vandagse dag en tyd, op grond van hoe die media jou hanteer en op grond van wat jou skoonma dalk dink van die velkleur van jou babiekie, dan wil ek vir jou sê, daar is 99% van mense in die wereld wat meer geregtig was vir onderhoud met Oprah Winfrey, wat toevallig vir 7 miljoen dollar verkoop is. So die hele story los een slechte smaak in my mond, as gevolg van die een ding, en dit is dat slagofferskap een deugde geword het in die 21ste eeuw. Waar is die tyd die jou pyn weggesteek het, en gemaak het of alles oké is, want jy wil nie swak voorkom nie. Nou word het beloon as jy swak voorkom, en dit is een baie gevaarlike ding om te kweek, en een baie gevaarlike ding om vir kinders te leer. So daar is jou preek, moet nie sondag kerk skiep nie, maar daar is vir jou additionele preek. Baie dankie. True, Paulus, is altijd lekker om na jou te praat, het voel vir my weer terug soos op universiteitsdebat daar, maar in elk geval, ek stem saam met jou centrale boodskap, dat die slagoffer mentaliteit is, denk ek, die centrale probleem, is ook my grootste irritasie met die onderhoud. Nou wat ek net kan sê, my hele gevoel oor het is, ons weet eindelijk te min, nee? Al wat ons nou so ver gehoor het, is wat Meghan en Harry te sê het op Oprah se onderhoud. Daar spesifieke goed waar ek glo, mens moet die, soos hulle, sal sê die benefit van die bout gee vir Meghan. Ek denk vooral wanneer het kom by haar sielkundige toestand, ek is iemand wat 100% glo, as iemand vir jou sê, hulle het selfmoordgedagtes gehad, is dit op die keper beskou, aansienlik beter om hulle te glo, want hulle het sê as nie. Daarteenoor, wanneer mense beskuldigings maak, oor mense wat ge-im en a het, oor wat gaan die kleer van die baba wees, dan sal ek daar sê, kom ek wacht net totdat ek een bykie een duideliker prentje het, want ek dink, daar gaan nie enige skade wees vir my, om te sê, kom ons wacht vir die inligting om ons uit te kom, maar ek dink daar skade om te sê, dadelijk oordeel uit te spreek oor of sy selfmoordgedagtes gehad of nie. So, dit net oor die spesifieke punt. Wat jou boodskap is oor die slagoffermentaliteit, denk ek, dis die ding wat ons hier moet wegneem, is Meghan en Harry het het recht gekry om, soos wat jy sê, multimiljonairs te wees, wat met een multimiljardair sit en praat en onderhoud voer, en wat maak asof hulle die slagoffers is. Daar is een uitstekende artikel deur Nick Timothy op die Telegraph, waar hy gesê het, Harry complained that in Britain he never had the right to vote. Such is the adversity and discrimination princes face these days. En dit som het vir my so verskrikkelijk mooi op, dat hulle dit recht gekry het, en dit gaan nie eindelijk net specifiek oor Harry en Meghan nie. Dit gaan oor die kultuur waarin ons lewe op die oomblik, dat mense slagoffers is. Al is hulle nie in werkelijkheid nie, maar hulle kry dit recht om dit te spin. So dis my gevoel oor die hele situasie. Ek dink ons moet nou bietjie wag, blykbaar gaan
daar een amptelike verklaring zondag uitkom van die koningin sy self, dan gaan ons een duideliker prentjie hê, en dan kan mens het van daar af vat. Wat ek denk wel sneg is van die hele situasie is, ek denk hierdie is een groot hou teen die koningin sy huis. Dit sit die hele die koningin en allemaal eindelijk maar net in een slechte lig, en mens sal sien wat hulle op die einde hiervan maak, en wat is die langtermijn gevolge vir hulle daarvan. Kijk, een paar goeders daar so, en sonder die laaste ding eerste, ek dink nie mens hoef te bekommerd te wees oor die Britse koningshuis nie, ek dink hierdie storm gaan oorwaai. Ek bedoel, hierdie is een instantie wat al 10 eeuwe se skandale oorleef het, en nog elke keer boe uitgekom het, so ek dink nie daar sou wees 'n existentiële krisis hier aan die gang nie, en as mens kyk na die vroegste meningspeilings uit Brittanje, sien mens dat die steun val meestal by die koningin, by die koningshuis. Ek dink meeste mense kan na hierdie ding kyk as 'n familie kwestie en sê, hoekom gaan was jy hierdie besondere duur vuil klere in die publiek, en dit meeste mense verstaan het 'n instinktiewe begrip dat as jy sê jy wil ontsnap van die media en jy wil so ver ontsnap van die media dat jy vir die media daarvan vertel in 'n uurlange onderhoud wat die geleentheid van media van jaar is, verstaan, meeste mense sien daardeur en sien absoluut in nonsens. So ek dink die Britse koningshuis gaan fine wees. Die Britte hou van die koningshuis, ek hou van die bier is se papie het in my soos van plek ingekom, so verskoon my as julle snork hoor, dis nie ek nie, dis Lola. En ja. So die kwestie hierso is die koningshuis gaan fine wees. Die koningshuis gaan fine wees as simbool, dink ek behoort fine te wees, en ironies genoeg dink ek as Suid-Afrikaner is ek relatief ek is nogal 'n aanhanger van die idee van 'n koningshuis, omrede dat jy het hierdie onderskeid van die simboliek en die funksie van die staat. Ek dink ons in Suid-Afrika sou dit baie beter vir ons gewees het as ons daai tipe skeiding gehad het. Maar voordat mense te diep daarin kyk, sien die kritiese rasteorie hier raak, sien die Black Lives Matter filosofie hier so raak, sien die ekonomie van swaarkry, van slagofferskap, van die minagting van feite, dat as jy 'n multimiljardair of 'n multimiljonair is, maar jy is van 'n identiteitsgroep wat die goedkeuring van slagoffergeit wegdra, sien raak hoe Meghan en Harry absoluut perfek hierdie taal praat van ons tydsgees, ras slagoffergeit, en sien dit binnen die breër ideologiese konsep, en hoekom iets soos vryheid nou saak maak, hoekom dit nodig is om die punt te maak dat die inhoud van karakter meer saak maak as die kleur van vel, want hierdie is 'n aanslag daarteen, en ek sien baie mense sê, ons gee glad niks hieroor om nie, geen kommentaar nie. Ek dink dis juist verkeerd, hierdie is belangrik, hierdie is 'n belangrike kulturele ontwikkeling, nie omdat ons hou van die koningshuis of wat ook al nie, maar omdat hierdie is so 'n goeie geleentheid om te sien die manifestasie van die tydsgees, en die manifestasie van die tydsgees is aktief anti-feite, is aktief anti-merite. En die kwestie dan wat ek net wil sê is, ja, daar is ons goeders waar ons die voordeel van die twyfel gee, maar daar is ook goeders waar ons net eenvoudig hulle feitlikheid kan nagaan, en daar is ons gesê dat, daar is ons die bewering gemaakt dat Archie nie 'n prinsdom gekry het of die titel van prins gekry het nie as gevolg van die moontlike kleur van sy vel, maar dis bog. Ek bedoel, feitlik is dit net nonsens. Feitlik is daar die George V reël van 1917 waar die kinders en kleinkinders van die monarg kry die prinslike titel of die prinses titel, en Archie is nie die kleinkind of die kind van 'n monarg nie, en sy neefies en niggies, die kinders van prins William, is anders, want hulle is nie direkte lyn, hulle is die direkte navolg van 'n toekomstige koninklike wat op die troon gaan sit. So daar waar ons feite kan nagaan, is die feite duidelik nie aan hulle kant nie. So dit maak my skepties oor die ander goeders wat hulle maak, maar soos jy sê, ek wil jou punt echo, waar mense sielkundig swaar kry, het deernis, maar waar mense lieg en waar mense die tydsgees uitbuit tot hierdie mate, dink ek jy kan jou deernis vir hulle sielkundige swaar kry isoleer van jou kritiek van die res van hulle. Ja, van my kant af kan ek maar net sê geen kommentaar nie. Die doen en late van die Engelse koning of die Britse koninklik is vir my van soveel belang soos die badkamer routines van my buurman.
Nou ja, baie dankie. Ek het gedink ergens dat jy my nog meer dit sê. Ek wil wel interessant genoeg sê dat Daniel iets het gesê, jy weet, bly my regtig nog ons by. Ons moet deernis sê, en wanneer iemand sê, jy weet, ek het selfmoordneigings gehad, dan moet ons dit ernstig opvat. Jy weet, vir eenvoudige rede dat ek dink ietsie soos geestesgezondheid is 'n wesentlike kwestie. En hoe die saak verder hanteer word, ek wil ons eintlik komplimenteer. Ons het in die verlede al kritiek gekry dat ons bietjie eenoogig na ding kyk. En ek dink regtig ons hierdie ding nou gebalanseerd uitgekyk. Daar's waarheid en daar's nonsens en ons het bietjie ont nonsens. So ek dink dit is goed. Gepraat van nonsens, Erins, ek hoor dinge gaan aan daar op jou alma mater. Nou, ek het hierdie klag saterdagoggend ontvang toe 'n mamma my gebel het soos in trane en my vertel het wat aangaan. En kom my ere oor eers nie glo nie. Maar dit blyk nou vir my met John Steenhuisen wat vandag op kampus was met sy sogenaamde fact-finding mission, saam met Leon Schreiber, dat daar toch so'n bietjie waarheid achter het steek en dat daar ernstige vraag is raak naar die taalbeleid van die Stellenbosch Universiteit. Ja, dit is absoluut iets wat ek dink definitief van belang is, en dit is dat Afrikaans by die Universiteit van Stellenbosch weer onderskoot is, nadat Afrikaans sprekende inwoners van minstens 2 dameskoshuise tydens die verwelkomingsweek aangesê is om slegs Engels met mekaar en besoekende ouers te praat. En dit is selfs al as almal, of het nou hulle vriende of familie wat teenwoordig is, Afrikaans is. En dan is daar nog iets anders wat bietjie minder mense van praat, maar dit het nou net vandag in die nuus gekom. En dit is dat die Universiteit van Stellenbosch, is daar weer nog jong beweringe dat nuwe kursusse by die universiteit binnenkort dalk net in Engels aangebied gaan word. Nou, as jy na die eerste story luister en jy luister na die tweede story, dit is nie buite die verbeelding nie. Maar kan ek vir my heeltemal sin, aangesien ek al 4 jaar by Stellenbosch was, ek kon sien die uitstoot van Afrikaans met my eie oë. So dit is nie iets wat a berg van 'n molshoop gemaak word nie. Hierdie is definitief, daar is definitief 'n groot oorlog teen Afrikaans besig op die Stellenbosch kampus. My twee sent oor die hele ding is, ek is nooit verbaas wanneer daar allerhande waansin aangaan in Stellenbosch nie. Ek voel die hele Weskaap is 'n ander land wat deeltemal anders funksioneer as die res van Suid-Afrika in elk geval. Ek kon nog nooit julle verstaan nie. Elke keer as ek, Herman en Paul afgegaan het Stellenbosch toe vir bietjie debatskompetisies, dan het ek ook nie geweet wat Stellenbossers kwyt geraak het nie. Die punt is net, dit verbaas my nie. Dit verbaas my nie dat hulle luister na hulle eie prosesse nie. Dit verbaas my nie dat hulle besig is om absoluut teen die demografie van hulle eie provinsie te gaan en te probeer om Afrikaans totaal af te skaf nie. Ek weet nie. Stellenbosch is 'n vreemde plek. Die Weskaap is my vreemde plek. En ek sukkel op 'n tyd om dit te verstaan. Wat ek kan sê is, ek is dankbaar vir organisaties wat ingryp en help. En dan net om af te sluit, gewoonlik sê ek, sit ek altyd net hier en ek klap hande vir my wonderlike kliënte, die ERR, Afriforum en Solidariteit, maar hier kan ek daar klein bietjie hande klap vir die DA, want ek dink die DA is besig om hierdie eintlik pyk te hanteer, en ek dink dis spesifiek Leon Schreiber wat hierdie regtig die kollig op hierdie plaas, en ek dink ek weet uit die aard van die saak, hy luister hierdie natuurlik, ek weet van parlementslede van die DA wat ons potsending elke nou en dan bietjie vir inskakel, so ek hoop hier ook al enigeen van julle wat luister, laat weet asseblief vir hom, dat ek dink hy doen uitmuntende werk met hierdie. En ja, dit is my 5 cent oor hierdie hele ding. Yes, nee, ek sê jou inflasie skop duidelik in. Ons begin by 2 cent, ons is nou by 5 cent. Naderland, Daniel, ons moet maar vinnig praat net nou, as jy hier by 'n paar rand en dan is ons regtig in ons lot. Prokureer werk in minute en geld, Herman. Wel, ek het nie geweet jy werk nie. Maar die kwestie, ek dink een ding wat ek net vinnig hierdie punt wil maak, is ek dink Leon Schreiber is regtig 'n kampvegter op hierdie front. En dit is nie net politieke opportunisme wat hom nou hier betrek nie. Hy is al vir die afgelope 2-3 jaar regtig aktief betrokke. Waarskynlik meer aktief as enigiemand anders rakende die taalbeleid op die Stellenbosch Universiteit gronde jy weet, strydkruit wat daar so aangaan. So alle krediet aan Leon, en ek het enorme respect vir hom. Daar so was 'n paar DA parlementslede vir wie ek baie, baie min tyd het. Leon is een van die vir wie ek besonder baie tyd het.
as gevolg van net eenvoudig die integriteit van sy werk. En mense gaan lees Coalition Country, dis baie, ek dink dit is Leon se doktorsgraad, fascinerende boek, jy moet werk om te lees. Dan wil ek vinnig iets optel op wat jy gesê, Daniel, van die demografiese vraag. Afrikaans is nie 'n meerderheidswit taal nie. Afrikaans sprekers is meerderheid bruin, swart, of selfs daar soos 'n paar duisend mense van Asiëse afkoms hierso. So die absurditeit van om 'n taal te teiken as gevolg van die ras van 'n minderheid van sy sprekers, wat duidelik hier aan die gang is, is net 'n absolute ontbloting van die toksiese ideologie van jy weet die nasionaal-demokratiese revolusie. En ek kan onthou hoe ek debat afgerig het by 'n swart Afrikaanse skool hier in Pretoria, of op die buitewyke van Pretoria. En dit was 'n paar jaar gelede toe hierdie kwessie van Afrikaans as akademiese taal en as op verskeie kampusse regtig in die nuus was. En hierdie meisietjie Adele het vir my gesê dat as Afrikaans nie op kampusse toegelaat word nie, en sy swart, Adele was 'n swart meisietjie, as Afrikaans van kampusse afgehaal word, kan sy nie universiteit toe gaan nie. Want haar Engelse onderrig is nie van gehalte dat sy dit kan hanteer as akademiese taal nie. En ek dink dit is so 'n wrede situasie wat hier ontstaan vir duidelik politieke oogmerke en dalk ook, Daniel, soos jy sê, die andersheid van die Kaapenaars. Maar ek dink dit is tragies en dit is iets om voor te veg. En die mense wat daarvoor veg, ek drink vanaand dop op julle. So ek is geneig, Herman, om met een punt wat jy gesê het nie saam te stem nie. Ek het nooit Leon se boek gelees nie. Ek dink hy doen goeie werk, so daarmee strei ek nie noodwendig nie. Maar ek dink hierdie die gedagte dat Afrikaans vervolg word omdat dit voorkom as 'n wit taal, ek weet nie daaroor nie. En wie sê hoekom nie? Want ek het al gesien hoeveel miljoene rande is deur die bestuur van die Noordwes Universiteit die ontwikkeling van Setswana en Sesotho as akademiese taal gestoot. Dit byt net nie noodwendig nie. Mense stel nie so erg belang nie. Xhosa, Zulu, selle storie, dit kom voor asof mense net nie die tipe, jy weet, daar's nie daai gevoel nie. Baie Afrikaanse en Afrikaner akademici wil vir Engels, want hulle dink dit gaan hulle eie internasionaliteit van hulle publikasies verhoog en dies meer. Nou, om in Engels te publiseer wanneer jy 'n doktorsgraad het en jy weet, dit maak vir my eintlik in 'n mate sin, jy wil tog hê jou idees moet buitensuid gesien word. So ek ken baie akademici wat in Afrikaans en in Engels publiseer, of Afrikaans, Engels, Nederlands, Duits, wat ook al, hulle magtig is. Ek dink hierdie gaan nie net oor die feit dat Afrikaans gesien word as 'n betaal nie. Ek dink dit gaan en so ek stem saam dat dit 'n hekkie is wat toegang blokkeer, so die Engels is barrier to access. Maar ek dink dit gaan baie meer daaroor dat mense dink ons is ewe skielik, ons gaan eerste wêrelds wees, maar net in 'n ander taal. Wat jy nie besef nie, is jy besig om 'n hele kultuur van die universiteit te verwyder, nie kultuur wat Stellenbosch goed gemaak het te verwyder. En dis nie 'n kultuur gebonde aan 'n rasgroep nie, dis 'n kultuur gebonde aan 'n bepaalde tradisie. Ek het die naweek met 'n jong man gepraat wat nou eerste jaar in een van die koshuise is. Toe sê hy vir my al die ouppies op sy gang was in Bishops en in Saks en in Wynberg Boys. Nou, hoekom het jy vir Engels? Om toegang te gee. Toegang vir wie? Wie het nou meer toegang? Want die breinskole op die buitewyke van die Wes-Kaap en die Wes-Kus het dalk minder toegang, Herman, soos wat jou storie sê. En ewe skielik is die ouens in die suidelike voorstede van Kaapstad baie meer welkom in Stellenbosch. Nou, ek het nie 'n probleem om jy is welkom. Maar die punt is, moet dan nie voorgee as wat die oor transformasie gaan. Wees eerlik dat dit gaan oor die uitstoot van Afrikaans, ja, vir akademiese redes. En miskien is daar rasse ondertoon. So ek koop jou punt, maar ek dink dit is nie al nie. Ek dink nie dis die enigste rede nie. Ek dink daar's 'n idee dat jy weet as jy wil eerste wêreld wees, dan gaan jy in Engels moet wees. En dis, jy weet, jy gaan in Nederland nie sommer nou meer 'n doktorsgraad in Nederlands mag skryf nie. Jy weet, toenemend kan jy in Duitsland 'n doktorsgraad in Engels doen, in Frankryk. Ek het nie 'n probleem daarmee nie. Akademie is internasionaal en jy moet miskien die opsie hê, maar besef net wat dit gaan beteken in lang termyn. Besef net wat dit gaan beteken as niemand meer regtig op hoë vlak dink in Afrikaans nie. Want dis effektief wat jy doen. En kan ek net nog een laaste, ja, ek voel ek kerm net vandag. Een laaste punt vir my opgesien. As jy vir my sê, hoor hierso, Pretoria is nie 'n meerderheid Afrikaanse stad nie, is nie 'n meerderheid Afrikaanse provinsie nie. Kom ons praat 'n bietjie oor tikkie taalbeleid. Dan gaan ek vir jou sê,
Ek stem nie saam nie van ons bepaalde geschiedenis en mense reis ver en dies meer, maar ek gaan gesofistikeerde argumente moet gaan soek om daarteen te stryd. Ek het daai argumente, ek doen dit al vir 10 jaar, maar is bietjie meer gesofistikeerd. Weet jy, eenvoudig is in Stellenbosch om net te gaan, hierdie is een flippende Afrikaanse dorp, een Afrikaanse provinsie, een Afrikaanse helfte van een land, een Afrikaanse omgeving met Afrikaanse mense. Dan hoef jy nie gesofistikeerd te wees nie, jy kan gewoon sê, jy is bezig om die mense van Stellenbosch, nie wit mense is nie, as mys kyk na die meerderheid daar, maar hier oor gepraat. 77% van die provinsie is wat ons in die Stellenbosch taalbeleid se perspektief sal sien, is bruin mense. Hulle word uitgestoot. Hulle is die mense wat lei hieronder. So, is jy regtig bezig om te transformeer? Ek dink jy so nie. Dis baie hartseer wat daar aangaan, ek hoop regtig dat iemand kan dit oplos. Nee, absoluut, Paul, en dit is net vir my, ek dink iets wat jy daarin raak wat baie belangrik is, en ek kan het sê uit iemand wat uit die milieu uitkom, is dat daar is een baie desperate neiging in Stellenbosch om een internationale universiteit te wil wees. Hulle wil een universiteit wees wat al die beste van reg oor die wereld half kan aanlok, en waar hulle publikaties gesien word as van een eerste wereldse, of een eerste klas, of een internationale gehalte. En ek dink dit is definitief iets wat 'n rol speel, maar ja, my enigste vraag is, as jy 'n taal vat soos Afrikaans met die miljoene sprekers wat dit het, kan ons nie een universiteit gegin word nie. En dien die antwoord nie is, dan sal ons dit self bou. Maar as jy dan kom, soos Lesofie en almal soos hy al gedoen het, as ons eie universiteit te bou en sê, jylle kan nie dit doen nie, dan gaan jy, moet jy nie verbaas wees as ons ernstig begin vra, maar wat is jou ware agenda? Nou jylle, om op 'n bietjie positiewer noot af te sluit, en vandag se lekker episode op te som, met ek 'n blink aan bo, ek weet nie of jylle gesien het nie, maar hierdie week het die formidabele burgemeester van Ekurhuleni, Mzwandeli Mazina, aangekondig en prachtige spogfoto's op sosiale media gepost, geplaas waar hulle gewys het wat wonderlike nuwe metro rail trokke hulle aangeskaf het, en julle mag ook dink wat is so spesiaal van nuwe treintrokke, wel hierdie keer pas hulle op ons landse spore, so ek dink dit is dalk 'n blink aan bo waarmee ons vandagse episode kan afsluit. Wel, kyk, iemand trap in Fikile Mbalula se spoor, so ek bedoel dit is nou maar een van daai kwesties. Nou ja, soos vreedsame kersetes in Buckingham Paleis, is hierdie episode vereerst dan nou verby. Voer die gesprek verder in die kommentaar afdelings, om 'n bietjie saam met ons te ontmonsens. Maak gerus kontak as jy jou besigheid of politiek wil bemark. Jy is ook welkom om vir ons resensie te los, mits die resensie asblief net 5 uit 5 gaan wees. Vir die rest stel ons nie belang nie, maar as jy kritiek het, asseblief laat ons weet, ons luister regtig daarna, dit help ons om hierdie gesprekke beter te maak, sodat ons kan aanhou om kwessies te ontnonsens. So, met daai, tot volgende week, baie dankie.